Soos 'n huisgenoot en familie, foto's op my tafel, wag jy altyd daar vir my. Ek is so oor die 20 jaar alreeds by Huisgenoot. Ek weet nie eers meer presies hoe lank nie. Ek was op skool lief vir kook. Alhoewel ek nie veel geweet nie, toe het ek op die einde huishoudkunde gaan studeer. Maar ek dink ek het eintlik eers regtig waar in Huisgenoot se toetskombuis regtig waar geleer kook en begin eksperimenteer en baie flops gemaak en op daai manier my liefde vir kook uitgebrei. Ja, daar is baie oomblikke, maar as ek nou vinnig moet dink, ek dink, elke week wanneer jy iets lekkers gemaak het en wanneer jy gedink het, wow, dit is nou 'n lekker kombinasie van gee, maar op die einde gaan dit eintlik daaroor half om dit wat jy nie raak lees en raak sien in die koswêreld spesifiek nou in Suid-Afrika, toe te pas vir alledaagse mense, dat hulle ook kan voel, hulle kan dit doen, en dit is nie volksvreemde goed vir hulle nie. So dit is die uitdaging. Ja, uiteraard kom maar verskriklik baie wenresepte by ons aan wat mense dink, hulle absolute gunsteling is. Maar ons kyk na goed wat innoverend is. In die sin, dit gaan nie help, jy stuur vir my nou spaghetti bolognese en dit is so 'n algemene resep dat almal hom eintlik basies ken nie. Maar as jy ietsie anders daaraan doen, sê met ander woorde, sê maar byvoorbeeld jy het nou macaroni en kaas en ewe skielik sit jy allerlei ander lekker geregte of nie geregte nie, maar bestanddele daarby om hom interessant te maak, dan sal ons daarna kyk. En dan is jou happie klaar, reg om te eet en te geniet. En daarmee gaan jy nou regtig waar sommer almal beïndruk.